Mense, ek kom tot die besef vanoggend dat diep en donker dae vorentoe wag vir ons. Met die dieselprys wat nou R35 'n liter is en die stygings van volgende maand is so R43 per liter. En die pryse van alles anderste wat gaan styg, sien ek diep donker dae as jy net vir een salaris werk wat dieselfde bly, maand in en maand uit. Maar ek het vir jou 'n solution hoe om daar uit te kom, hoe om 'n tweede inkomste te begin bou. Ja, moenie wag tot môre nie. Begin vandag, voordat jy met jou broek op jou knie sit en wil weet waartoe nou. Stuur vir my die woordjie plan hier in die kommentaarseksie, of ewen beter, stuur vir my 'n WhatsApp en ek stuur vir jou gratis blueprint PDF informasie van hoe jy ook kan begin, soos ek 'n paar maande terug begin het. En ek is nie alleen nie, ek doen dit saam met 60 000 mense reg oor die wêreld, 8000 plus Suid-Afrikaners wat 'n tweede dollar inkomste verdien om al hierdie stygende kostes te kan dek. So, vat daai leap of faith, maak hy kontak vir daai eerste stappie. Dis die moeite werd.